Dat is baie water, né? Ja, dat kan weer 500 liter. 500 liters of water. So this is the water that was accumulated by our people. Hulle ding iemand van die liter is hier. Die kunnen wat dan van ze kunnen zo. Kan niet zelfs zo brengen. Dat is normaal. Die kraagie. Ik was 7 maanden, toen wordt kraag van mij geweigerd. Toen wordt er gezegd, ik stil. Toen moet mijn pa niet van mij helpen. Oh, was die eerste tijd dat ze zo naar kraag en water. Toen moet ik alleen werken voor mijn kind. Oh, die kraag gaat. Dus elke dag zwaar. Mijn kind zei, mami, ik kan niet bij een andere plaats gaan blijven. Want ons kan niet zo niet, want ik wil niet meer zo naar kraag. Mijn kind zal bij woordschool. Eerste jaar. Als daar zijn schoenen stukken, ik nog al 2 keer zijn schoenen geglooid. Dat is net mijn man wat werkt. Ik kan niet werken. Mijn man werkt op een andere plaats. De Oscar niet meer. De Oscar is afgezet hier staf in Mauze. Water? Hoe zit die water? Om het water en wat krappen en vissen en dus. Om die krappen goed weerstoot. Het Oscar water krijgt. Is die transport voor de school? Nee, ons kinders loop. En dat wordt tot daar bij de goedpad. Hier vanuit bij de goedpad. Alle regent het. Die trokken we die. Alle regent het. Ons kinders lopen in die water. Dan kom je rivieren uit, dan kon ons kinders aan de rivier. Dan kom je rivier uit, dan kon die kinders die dat hier gaan en dan die kinders die dag bij huis blijven om tot wanneer regent bedagen. En die andere ding is die, hoekom die water kan hier staan? Ik heb nou daar op die groep gevraagd, alsjeblieft. Toen wil ik aan water zo morgen, toen vraag ik alsjeblieft, als er enige iemand is op die groep wat ons net een beetje drankwater kan brengen. Want ik heb 12 maanden oude baba en hij drinkt hier in melk. Dat gaat niet, ik loop tot op die 3 niet, daar is het 4. Dan kom ons maar weer huis toe, ons kan niet tappen. Ik heb gelopen tot Akarana, weet je niet waar Akarana is. Dan loop ik met zulke kannen 2. Ik ga tappen maar water, wat niet is. Is die plaats dan? Panorama. Panorama plaats. Ja. Zo langs het Saron, ook in Saron. Nee, hier waar iedereen aangekomen. Als eerst de Hoop en dan Akarana. En dan komt iedereen af naar Oost toe, als hij plaats, Akarana. Ons wil net die viewers een beetje inlig waar Moel is, waar die plaats gestationeerd is. Zo als het is nabij Saron of als het tussen Saron en Portowal kan ik zo zeggen. Ja. Tussen Saron en Portowal. Ja mensen, ik weet niet wat om te zeggen. Daar staat een moeder met haar kind. Hulle het geen water, hulle het geen elektriciteit nie. Hulle weet nie waar gaat hulle niks meer vandaan afkom nie. Ik meen as die mensen van die Kaap kan getuig dat as ons onze kraan opdraai kom maar skone water uit wat ons kan drink en het is safe om te drink. Lede van die National Colored Congress, omdat ons 'n party is wat baie na aan die mens is, het die mense van hierdie plaas uitgereik na ons toe en gesê dat die water waar hulle watersource, die water was te modderig vir hulle om te drink. En soos julle kan sien, as jy net kan wys, almal die kinders wat hier is, wat nou die water moet drink. Right? Toe het ons maar uitgereach en 'n paar kanne water gebring. Maar ek meen, die is nie sustainable nie. Soos wel buite kan vra vir enige donasie. Althous dan die vorm van water, klere, kos, generators, reach uit na ons se mense toe. Ons weet is maar altyd die arme mense wat die arme mense help. So wie ever ons mense kan help. Ons wil nie die sien op ons kinders se gesigte nie man. Ons kinders moet lag en hulle moet speel en hulle moet gelukkig wees. Kyk hoe sit ons mense. Dan wil ek sorry dat ek nou vir my ek wil net sê dat voorheen, dit was nou so 'n paar jaar of 2 terug. Julle kan nou die mense self vra, né? Was die DA's mense was hier gewees, meneer Anna Smit en hy is die hoof van die DA hierso. En
wat die mense beloof het, sê vir hulle wat hulle beloof het. Hy het vir hulle beloof, 'n generator het vir hulle beloof, 'n tank om wat elke keer kan water na toe bring. Maar was het gegee gewees, het hulle het gekry. Toen leer ik ons tankers op s'avonds bij zijn huis. Die tanker Nooit, so die tanker nooit, hulle, dit was nie vir my sê, en even die ander politieke partye hier so, in die plek, hulle stel nie belang in die mense nie, altyd van hulle belangstel in die mense, en hulle kan sê, stel wanneer verkiesing is, dan word die mense aangebied 'n pakkie op 'n dia-swetertjie, of dia-swetertjie, en dan moet hulle tevrede wees. Kyk hoe lyk die, hoe die duivel kan tevrede wees met dit, met 'n pakkie van R20 tot R50. Nog nooit, die mense is honger mense. Hulle is dors. Asseblief man. En ons as NCC, soos julle weet, ons probeer die mense, ja, wie ewe. En ons het uitgereik na die mense toe om hulle water te bring. En ons is die enigste party wat uitreik na mense. Regtig waar. So asseblief NCC mense, ek praat met regtig waar, soos ek hier staan, lyk dit by Kyle. Ek praat met trane in my oë, asseblief. Ryk nou ons so uit. Ons is een van die platlandse dorpe, klein platlandse dorpies waar die meeste van die mense werk. Ek sê maar 90% van die mense werk op landerye. So ek praat nog van Asie, soos in ek voorlangs by werk en dan kry jy 'n bedrag van 10, 15, 20.000 rand die maand of 'n week of 2 weke nie. Hier kry die mense miskien 800 rand 'n week of partykeer word hulle betaal 800 rand vir 'n fortnight. En wat se geld is dit? Hoe moet die mense nou iets vir hulle self koop? Maar asseblief. Dankie man. Ja.